Op hierdie week se episode van Buiten Buskruit kom jag ons die roofvis in die subtropiese waters van die mooie land van Mosambiek. En natuurlik is my gas niemand anders as die talentvolle meneer Roan de Tooy. Roan stoei lank met 'n vis. Ons gaan eet by 'n plek met die naam van Makiti. Ons drink 'n vreemde sappie en 'n arenaar of twee. Kom kyk wat maak ons op hierdie episode van Buiten Buskruit. Ek is Antas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gas. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Antas het my genooi om saam met hom te kom visvang in Mosambiek. Dit het 'n luks gevoel, want hy moes deurry en ek is op 'n airplane gesit om by hulle aan te sluit, maar weens heeltemal ander feite. By hulle aangesluit was lekker, hulle moes my by die lughawe kry. Ons kry vir Roan by die lughawe, na lang gewag kom die man uiteindelik uit. En ons ry na Makaneta toe. Ons bly in 'n spoortjies lodge met die naam van Rolise. My huisie en natuurlik Roan se is absoluut op die strand. Ons kan letterlik ons voete in die sand sit as ons by die trappies afloop. Dis pragtig hier so. Ons word bederf met vriendelike werkers en mense wat vir ons letterlik 10 keer 'n dag arenaars wil aanbied. Ons kan hier kom bly. Maar ek net as helemaal vir my vreemd, ek het al 'n paar keer hier die voorreg gehad om vir hierdie mense te kom musiek maak hier op die Skiereiland, maar 'n heeltemal nuwe lodge vir my en dit was 'n verskriklike voorreg om hier te kon bly. 'n Beautiful plek wat uitkyk op die see, dit voel of jy op die see slaap. En die wonderlike voorreg met personeel wat ongelooflik gaaf is, wat die heeltyd ietsie kouds in jou hand wil sit. Wat 'n voorreg. Net buitekant Makaneta vind ons 'n klein stalletjie wat suikerriet verkoop. En daar maak die manne vir ons 'n lekker drankie. Gemmer, suurlemoensap en natuurlik suikerriet. Roan, my ou vriend, baie welkom in Mosambiek. Adam Leybos. Dit is my 'n wonderlike voorreg om hier julle te kuier. Luister, ek is so opgewonde as 'n klein seentjie. Ons gaan fish. Ons gaan vis vang in die diepsee. Het jy al? Nee, Nog nooit by die Groot Dam. by die Groot Dam. Nee, dit sal my heel eerste keer wees. Ek het al baie ander formate gevang, Ja. want die sien nie. Maar ek het gehoor jy's 'n formidable hengelaar. Jongen, as ons 'n verskillende argument oor hengel en visvang. Maar ons moet nie verskrik te gaan nie. Hoor eens, oom Frikkie sê vir my, die koetas loop kaal voet op die water rond, so ons gaan ernstig koetas vang. Maar ek het gedink terwyl ons nou mekaar hier ontmoet, net voor Makaneta, ons gaan hier oor na die Skiereiland toe, oor 'n tolbrug wat hulle nooit daar gehad het, altyd met 'n ferry oorgegaan. Ja, was al ferry waarmee oorgegaan mag net dat ja. Maar Beter. kan ons ietsie vat hier van die locals af? Hulle sê hulle maak lekker suikerriet drankies, gaan ons om draai. Dit gaan ook vir my eerste wees. Voor ons 'n arenaar vat. Dis hy. Maar jou Mattie, geniet vir jou 'n suikerdrankie. Thank you very much. Obrigado. Hierdie lyk lekkerder as ek gedink het dit gaan lyk. Het jy twyfel gehad? Ek het 'n bietjie twyfel. Want ons gaan hom nou proe. Ek het hom ook nie gehad. Maar ja, toe, op 'n lekker viswinkrip. Lekker vis af. Raad hy op. 'n suikerrietdrankie. Nou ek drink nie eers suiker in my koffie nie, dan moet ek 'n suikerrietdrankie drink. Niet, ja, gemmer, baie gemmer, maar lekker en verfrissend.
Wat wil jy anders doen? Jy wil in 'n ander land kom en jy wil gaan ondervind hoe daai mense eet, hoe hulle drink. En ek dink dit is deel van hierdie. So ja, ons het 'n suikerrie drankie gedrink. It was great. Not bad. Refreshing. Ja, ek kan hierdie kom probeer. Ons het die voorreg gehad om so 'n bietjie na 'n monument te gaan kyk by die voortrekkers. 'n Storie het homself hier afgespeel van 'n man met die naam van Louis Trichardt, wat die hele suidelike Afrika deurgetoer het. Dorp is na hom vernoem, maar hier aan die kus van Mosambiek, of vorige jaar Lorenzo Marx, is hy oorlede aan malaria. So ook meeste van sy spanmense. Daar's 'n monument vir hom hier opgerig in die middel in die hartjie van Maputo. En die Erfenis Stichting, sowel as die FK, het goed gedink om hulle eie mense hiernatoe te stuur om so klein bietjie elbow grease in hierdie monument in te sit om hom klein bietjie op te knap. Want hierdie is deel van my en jou erfenis. Nou die FAK is 'n Afrikaanse liedjiebundel en organisasie wat werk met musiek en Afrikaanse taal. Nou, dit lê vir ons almal na in die hart, want dit is tog waar ons beroepe vandaan kom Afrikaanse musiek te kan maak, is uit die FAK as 'n voorbeeld. En ek gebruik dit deesdae ongelooflik baie op vertonings om so 'n bietjie van die ou FAK liedjies te gaan haal en vir mense te wys en laat saamsing. As jy jonger as 60 is, weet jy dalk nie wat die FAK is en miskien moet jy leer. Nee, ek spot sommer. So ja, dit is verskriklik lekker om hierdie mense saam met ons te hê, mense wat ons taal praat en ons erfenis deel. Hier is nou by Louis Trichardt se gedenktuin in Maputo. En die FAK is besig met restaurasie van hierdie plek. En ons 'n bietjie met die manne kom gesels terwyl hulle hier is, kan ons net so wel sien wat hulle maak. Daar sê manne. Hoe gaat dit? Dit so lekker. Sê maar. Lekker jy. Live altyd goed. Ja, goed lekker jy. Jaco Celie, ek wil jou graag voorstel. Roan, die man met die groot begin is Roan. Hoe is jy, Jaco? Sê vir my, hoekom is ons hier in die middel van Maputo en wat is die rede dat ons hier staan by hierdie mooi vriese? Louis Trichardt was 'n baie belangrike voortrekker gewees in die sin dat hy was een van die eerstes wat uit die Kaap uit weggetrek het. Hy het ook vooraf het hy baie verkenningstogte in die binneland ingedoen. En baie van die trekkers na hom het op sy spore gevolg. Hy is ook aan een van die trekkers wat die heel verste getrek het. Hy het tot hier in destyds in Lorenzo Marx getrek, wat hy vandag Maputo is. Tragiese verhaal is toe hulle hier aankom, 20 van die trekgeselskap is toe dood as gevolg van malaria. Maar nog 'n belangrike ding van sy trek is hy het baie noukeurig dagboek gehou van wat op die trek aangegaan het. So baie van die navorsing wat later van tyd oor die groot trek gedoen is daar baie antwoorde uit sy dagboek uit wat hulle kon die antwoorde daar kon kry. Die gedenktuin is in 1968 ingehuldig. Die samesprekings daaroor het lank voor dit al begin in die 50er jare selfs, maar van omtrent 2000 af, as ek dit nie mis het nie, en die EES het die titelakte vir hierdie terrein. Maar ons het mense wat ons hier ter plaatse baie goed ondersteun en help. Wat vir my uitstaan wat julle by die Erfenis Stichting doen en by die FAK natuurlik is hoe julle self hierdie werk kom doen. Jy weet, hoe julle regtig moeite doen om ons volksskatte te bewaar. Lê dit nou aan jou hart? Hoekom doen jy dit? Dit lê my ongelooflik na aan die hart. Weet jy, dis by die kultuurtuiste is daar baie elemente wat verskillende take verrig. Party ouens kyk meer na die fisiese kultuur, party ouens kyk na die musiekkant. Dis so gaan ons aan, maar erfenisbewaring is ons almal se werk. Dis nie net een ou se werk. Ons almal moet ons deel doen om erfenis te bewaar. As ons sien daar is moeilikheid met 'n ding of met 'n monument of met 'n gedenkteken of wat die geval ook al mag wees, dis ons plig as Afrikaner. Dis jou trots om te sorg dat daai monument skoon en netjies reg bly, en as die plaaslike gemeenskap dit nie kan doen nie, dan kan hulle ons altyd kontak by die Erfenis Stichting en ons help graag daarmee. Jaco, maak my trots om deel te wees van julle en doen so voort met julle goeie werk.
bitter vroegmôre my ou maat. Die muskiete het vir my gepak deur 'n doewy. Ek het 'n hele kafeïn overdose gehad gisteraan, so ek het wakker gelê, weet jy of dit opgewondenheid was of net bloot kafeïn. Hoor hierso maar ons is bederf met 'n bittermooi môre en die weer lyk goed. Dis die eerste keer op my te beskryf dat ons kan sê die kondisies is reg vir visvang. Gewoonlik is dit chaos, maar ek dink ons is in vir 'n lekker dag. Ek sal nie weet die beste wat ek nog gedoen het tot op hierdie stadium. Dis by die dam. Maar die dam, jy was nog nie op die see gewees. Wel, nie nog gaan visvang, maar so baie ander redes sal op die see. Maar nee, nog nie om te gaan visvang, so ek sien beskiklik uit. Dan kom ons gaan doen sy seevoete So, vir. kyk wat maak hy. Nou vandag op die eerste môre vat ons die boot met die naam van Double Up, wat ek hoop gaan waar word, uit op die diepsee. Oom Frikkie, hy is natuurlik ons skipper. Vroegoggend op. Nou ek het al my navorsing weens die feit dat dit my heel eerste keer in die diepsee is. Al my navorsing gaan doen sodat Google dit vir my kon gee. Wat ek alles doen, vroeg slaap, baie water drink, so min as moontlik alkoholiese verversings. Ek het nie geslaag in een van die drie. Heeltemal te min geslaap, dalk 'n rapsie te veel R&R gevat en heeltemal te min water gedrink. Uit op die water, gelons, briljante lons deur ons skipper, Oom Frikkie. Fantasties, ek voel goed, seesiek is 'n mite. Ja, dit is natuurlik my heel eerste keer wat ek kon visvang hier op die open oseaan. En het gevoel of ons op 'n stadium dalk baie naby aan China is, om my paars volg nie so diep nie. Dis nie beskikbaar uit elke man wat ek deel van hierdie kan wees. Daai is een van die mooiste geleide. Ek hoop ons kan iets vasmaak en dit so. Ek en Rowan is baie opgewonde. Ons ry uit met koördinate wat ander vissermanne met ons gedeel het, wat baie vreemd is. Hulle het die vorige dag 13 visse gevang en was gaaf genoeg om met ons hulle koördinate te deel. Toe ons daar aankom, het ons wel besef dat dit nie so maklik gaan wees as wat ons dink nie. Ons is nou besig om 'n bietjie te soek vir live bait. Dalk klein makrelietjies, enigiets wat hier onder is wat ons kan gebruik vir om die kutas mee te lok. En ons doen dit met 'n ding wat hulle noem 'n zuri. Dis 'n spul klein hoekies met vere aan en kwikkies wat blink in die water. 'n Sabiki rig of 'n zuri. Ons trol op en af. Ons het elke moontlike posisie probeer vir aas in die water. Heel onder, in die middel, bo, lewendige aas, dooie aas. Hier en daar het ons 'n byt gekry, maar geen sukses nie. Ons is besig om so 'n bietjie taktiek te verander. Ons het hier en daar strikes gekry op die live bites. Wat hy trek en los, so hy byt nie vas nie. So ons gaan 'n bietjie rapalas in die water sleep en kyk of ons dalk 'n bietjie geluk met dit kan optel. Nou Rowan, het jy al op ons gevang en wat sou met die hier is vir die maklikste? Ja, ek weet jy, dit is interessant, van die hele ding is diepsee is eintlik omtrent een van die enigste dissiplines wat ek nog nie gehengel het. Ek het nou al letterlik alles gevang van handlyn tot dynamiet. Tot dynamiet. Ja, nee, ek het dit net aan tyd gevang. Ons besluit toe om na 'n rif toe te gaan wat Oom Frikkie redelik goed ken. Daar kry ons klein bietjie sukses met 'n paar mooi rifvisse, die mooiste kleure en 'n paar groot visse heel bo in die waterkolom wat ons vir julle wys. Okay, plan 3. Ons het 'n byt gehad op een van die laiwies met die kutas. Maar ons het vreeslik gesukkel, het gemis. So het ons besluit ons gaan nou eers bietjie hierso op 'n rif kom vang. Bietjie bodemvis wat ons daarom vanaand ietsie lekkers het om te eet. En dan is ons volgende plan om terug te gaan na die kutas toe, so bietjie later vanmiddag. So kom ons kyk wat hier gebeur. Rowan, jy nog right met my wat, hè? Ja, hierdie is nou meer my tipe visvang, hierdie voel soos papgooi. Ja. Kom maar. Hey! Assai! Mooi man. Vis op die boot. Vis op die boot. Toe verander my kleur. Toe word die horison verskriklik ver en uit fokus uit. En ja, die wat al was sal weet.
Hier kom ek ietsiekie. Nou, hierdie pen op sy rug is blykbaar bitter gevaarlik en as iets hom vat dan steek hy hom uit. En daarom hanteer ons hierdie ouetjies met so 'n bietjie respek. Okay, rarig nee, nou begin ons bietjie tarp. En die ry kry ons 'n strike. Hier's 3 almal hoeke op. En 'n gewone hoek daar in die sinker en ons wissel. Hier's 'n vis. Nou vir ek sê vir my, hier is 'n baie mooi emperor fish hier op die river van Mosambik. Ons is so 20 km in die see in. En ons is besig om baie lekker vis te vang. Ons het wel 'n keer 'n lyn uit vir die kutas en dan vang jy nou van 'n rifvis, daai aas. So ons groot aase wat hierdie goed voor kan sien. Roan, jy lyk groen. Die gaat er. Al wat ons gevang het, was rifvis en goed wat lyk soos babers. Knorhaan of iets nie, hulle doen nou die goed. Maar ons was gelukkig, ons het lekker gery, ons het vis gevang en ons het 'n dag op die water spandeer. Ek dalk bietjie groener as my normale kleur. Ons het baie meer hoop gehad vir die eerste dag se visvang. Maar dit is immers visvang, nie vis skiet nie. Dit gaan nie altyd goed gaan nie. Hoewel die kondisies absoluut perfek was, het ons vandag nie gevang soos ons moes nie. Maar natuurlik is môre nog 'n dag. Ons verstout onsself om so bietjie te gaan kuier by 'n kuierplek met die naam van Makiti. Daar ontmoet ons 'n man, eerstens wat Afrikaans praat, maar eintlik in Mosambiek bly en 'n Portugees is. Tweedens ontmoet ons 'n hond wat kan sing. Derdens het ons 'n paar melktertjies elke keer as ons daar aankom verniet gekry. Ek weet jy is allergies vir 'n ding met die naam van capsicum. Hoekom? Ek kan nie vir jou sê nie, maar enige ding wat lyk soos 'n green pepper, red pepper, yellow pepper, chili pepper, as a matter of fact, daai verskriklike lekker, wat's daai brand amper sweet chili sauce. Ja. Jy kan dit ook nie eet nie. Mag jy red hot chili peppers luister? Maar nee, Maar luister, jy is in Mosambiek en hier is nou vir ons sussies uitgesit. Sien jy kans? vir die tomatie sauce dalk ja. Wys gou daar vir die mense by die huis, hoe vat jy die Carolina Reaper? Net 'n hapie. Dis nou een van die warmste chilies in die wêreld blykbaar. Ja, hy gaan vir jou brand op die toiletpapier in die yskas moet gaan sit. O ja. Waar kom Roan dit toe vandaan? Waar het jou liefde vir musiek begin? Ek het opnames wat my pa vir my gemaak het oor 'n jaar en 8 maande. Dit was vir Heidi en Transkaroo en Trompie en dan 'n jaar en 8 maande. So ek spot altyd en sê ou kan in daai opnames hoor dat ek nooit 'n dokter sing word nie. Dis maar wat dit is. Eerste tyd gemaak op 10-jarige ouderdom. As kind is dit koffiehuiskonserte, so wat damestees, ouer huise, oggenddiens, aanddiens. Dis wat jy sing. Ek het tot vandag toe nie so 'n bietjie spyt oor die jare wat ek in Kroos spandeer. Dit is my universiteit van musiek gewees. Dit is waar ek geleer het om mense te leer. So en dis daardeur en toe die hele touch of class gedeelte. Ek meen baie gelukkig 300 gevra sal ek daar kom aansluit. En nog meer geleer oor die, kom ons noem dit maar die besigheidskant van musiek. Uit 'n ou wat soveel jare in die musiekindustrie kom. En die besigheidsmodel van musiek beter begin verstaan. Tot op 'n punt waar ek toe gesê het, okay, daai gedeelte, daai hoofstuk is op nou verby. Nou moet ek op my eie gaan en die dinge doen so wat ek van 10 jaar gelede af te bou gedoen het. My vriend, as jy in Mosambiek kom
sê die kenners van my, jy moet 'n prawn kom eet, jy moet 'n arenaar drink, cheers op dit, en ek weet jy hou nie van 'n brandsous. Ek hoop Anton het verstaan dat dit die enigste brandgedeelte van hierdie dis moet wees. Ek hoop hy het jou reg verstaan. Cheers bro, môre vang ons die groot visse. Ons gaan op haar kant. Later. Dag 2 breek aan en hierdie keer het die manne vroeg gaan slaap. Dag 1 was natuurlik 'n bietjie van 'n katgeskietery op die diepsee. En hierdie keer gaan ons kyk of Roan dalk nie 'n kat kan skiet nie. Ons gaan uit, dit is vroegmôre, dit is pragtig op die see, hang dik wolke, klein bietjie reën koel ons af, want selfs in die môre vroeg is dit nog steeds warm hier in Mosambiek. Dag 2, nog 'n beter dag vir visvang. Ons ry uit. Ligte bytjie reën. Trek ons reënjassies aan want ons wil mos nou nie nat reën nie, want die goed moet beskerm word. Ons is vroegmôre uit, ons is voor die son op die see gewees en ons gaan 'n bietjie live bait vang. Ons is op soek na 'n drop-off waar die goedhartige vissermanne vir ons laat weet het van so 14 meter na 16 meter is daar val en dis maar hulle al die koetas gevang gekry het. So ons gaan probeer vir koetas vandag en ons gaan ons alles gee. Dis die laaste dag op die see. Roan, is jy reg? Ek is vandag so reg soos Roan. Jy's nie naar soos gister nie. Nog nie. Ons is skaars in die water. Visse begin byt. Dinge begin rolvraag. Ons val oor ons voete want ons moet visstokke bymekaar kry en katrolle vasmaak. Ons aas is skaars in die water of die eerste stok hardloop. Eerste ene gemis, ongelukkig, weens die feit dat dit nou nie 'n kurper is nie en iets wat so 'n bietjie meer aggressief is. Tweede stok hardloop, Roan is aan. En hierdie man veg vir die eerste keer in sy lewe 'n seevis. Die katrol skree, dis my beurt, ek is eerste op die stok. Maak vas, voel die vis is aan. Nou begin ek hierdie ding werk. Dit is nie 'n karp nie. Hy's kwaad, hy't kwaad wakker geword. Hoe nader hy aan die boot kom, hoe meer begin ons opgewonde raak, want die kans vir die eerste vis na 'n vorige dag wat hy nou nie uitgewerk het nie, is daar. Ek moet hierdie vis land, die druk is op. Werk hard, vat nog lyn. Elke keer as ons verduidelik van hoe lekker gaan hierdie vis proe, is hy nie heeltemal op dieselfde bladsy as ons nie. Hy wil toe nou nie, draai sy koppie om, vlieg weg. Hy hardloop 'n bietjie, hè? Skotterig. Gotcha. Gotcha. Lekker my bos. 20 minute in 'n arm wat nou relatief lam is. Uiteindelik maak ons die vis, sit hom op die boot en ons het ons eerste vis of ten minste my eerste vis, maar ons eerste ordentlike vis vir hierdie episode op die boot. My eerste diepsee vis wat 'n vis is en nie 'n varswater nie. Dankie julle manne. Dankie julle. Dankie oom. Dankie dat jy saamgekom het my vriend. Dis die eerste van baie. Kom ons hoop ons vang hierdie boot vol van hierdie manne vandag. Vandag van ons felle. En toe word dit my beurt. Ek veg hier heel wat vinniger as Roan, maar jy sien, hy het bietjie meer ervaring as ek as dit kom by visvang. Hy's immers 'n provinsiale hengelaar. Ons het 'n lekker byt gehad op 'n koetuitjie. En hy is nie te ver nie. Ag, dis heerlik, heerlik. Die seekondisies 'n bietjie verander, die wind het opgetel. Hierdie is 'n mooi hoor. Dis 'n mooi vis. Ek kry vinnig my vis op die boot.
Yes, please. Maar geluk my bossa. Wat? Geluk is jou eerste. Daar's hy. Ja, dis my pragtig my eerste kuta. Adam het sy kans gekry. Hy het enetjie gevang. Die volgende ene staan ek nog met die lyn in my hand en die lyn ruk uit my hand uit want iets trek aan die lyn en Adam maak vas op die kant waar die stok is. En die derde vis wat byt was eintlik Roan se beurt, maar hy was ver van die stok af en ek gryp die stok, maak vas. En hy het al. En dit is chaos en hy vang 'n massiewe vis. En dames en here, kyk wat gebeur hier. Is 'n mooie, is 'n mooie. Nou luister, vir 'n man wat nog nooit 'n kuta gevang het nie, word ek daarom al bederf op die see vandag. Hier is al wat onvrikkie hier in Mosambiek. Ons is besig om 'n fees van 'n tyd te hê. Kyk hierdie pragtige kuta. Vanaand eet ons soos konings. Die vierde vis wat byt, is Roan se beurt. Hierdie keer is daar geen speletjies. Daarom nog 'n kans vir my toe die volgende een hardloop maak vas. Lekker my ou maat. Heel interessant. Jesus. Wat pas ek? Dankie, my maat. Nou loop met. Nou loop ek. Hy maak doodseker. Kry sy vis in die boot. High fives reg rondom. Almal is tevrede, almal is bly. Ja man, nog hier op die boot. Go! Dankie guys. Lekker braaf. Ja, hierdie is my tweede enetjie vir die dag en moet wat te voor. Dit is een van die lekkerste dae vir my lewe met lyne en water. Ons vang 4 visse in 'n kwessie van 'n paar uur. Dit is 'n verskriklike lekker dag op die water. Dit is visvang. Dit is diepsee visvang. Dis harde werk. Vingers is gesny. Hoeke is op plekke in waar ons nie hoeke wil hê nie, maar dit was fun. Ons het 'n fantastiese dag gehad. Op Double Up saam met ou Frikkie op die boot hier in Mosambiek. Ek kom terug na hierdie plek toe. Opgewonde soos mal om vir 'n slag 'n vis wat ek gevang het te kan eet. En kyk wat het ons gemaak met hierdie lekker vis wat ek en Roan self gevang het. Luister, ek kan liedjies skryf, kan so klein bietjie sing, maar hier's 'n man wat een van die grootste stemme in Suid-Afrika is. Van baie respek, ek ken hom al vir baie jare. En hy gaan ons nou vermaak met van die mooiste liedjies wat ooit in Afrikaans gesing en geskryf is. Natuurlik kan jy dit kry hier in FAK. Vir hierdie episode gaan ek 'n FAK medley doen, 'n keurspel van die lekkerste FAK liedjies. Die idee daarvan is dat mense moet saam sing. So dis presies wat ons gaan doen. Ons gaan almal kry wat ons in die hande kan kry om saam te sing. Roan my maat. Dit was 'n ongelooflike, fantastiese ervaring om saam met jou vis te vang hier in Mosambiek. Ons is hier saam met FAK en die Erfenis Stichting waar hulle ongelooflike dinge gedoen het. Ek sien jy het 'n pragtige hemp aan met die FAK se naam op, jy weet. Hoor jy, ons sit nou vanaand hierso. En hier's 'n spul mense hier langs my. Ongelooflike mense wat ons al ken, Gerard hulle. Julle het ongelooflike werk gedoen terwyl jy hier was. Julle 'n monument geherbou. Dankie daarvoor.
Regtig manne, dit is. En dan is die mense wat vakansie hou saam met ons hierso op hierdie pragtige oord in Mosambiek. Gaan ons 'n bietjie sing julle? Gaan julle saam sing? Here goes nothing. Jy met jou mandolinkie, ek met my bandolinkie, sing ons die ou kraletjie saam. Sing ons van waterstrome, slange en olienbome en 'n ribbok waar daar teen die randjie staan. Ons sing, ons speel, van die ou kraal wat ons nooit nie sal verveel. Jy met jou mandolinkie, ek met my bandolinkie, sing ons die ou kraletjie saam. Ja, die is 'n lekker bekende ene. Suikerbos, ek wil jou hê. Suikerbos, ek wil jou hê. Suikerbos, ek wil jou hê. Wat sal jou mamma daarvan sê? Dan loop ons so onder deur die maan. Dan loop ons so onder deur die maan. Dan loop ons so onder deur die maan. Ek en my suikerbossie saam. Hier's ander een. Jou kombers en my matras en daar lê die ding. Daar lê die ding. Daar lê die ding. Jou kombers en my matras en daar lê die ding. Daar lê die ding. Daar lê die ding. We are marching to Pretoria. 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 We are marching to Pretoria. Pretoria, here we come. Ek is doodseker dat hierdie een vir die WP geskryf. Dis julle wat die wind, dis julle wat die wind, dis julle wat die wind laat waai. Dis julle wat die wind, dis julle wat die wind, dis julle wat die wind laat waai. Is 'n onderbaadjie, is 'n bobaadjie, is 'n onderste bobaadjie. Is 'n onderbaadjie, is 'n bobaadjie, is 'n onderste bobaadjie. Daar kom die Alibama, die kom oor see. Daar kom die Alibama, die kom oor die see. Nooit, dit kooi is gemaak. Dit kooi is vir my gemaak, om aan op te slaan. Nooit, dit kooi is gemaak. Dit kooi is vir my gemaak, om aan op te slaap. Die Alibama, kom oor die see. Die Alibama, kom oor die see. Môre oompie, môre tannie, waar is Sannie dan? Sannie het gaan water al daar onder by die dam. Ja oompie, ja, môre gaan ons trou. Ja oompie, ja, môre gaan ons trou. Môre oompie, môre tannie, waar is Sannie dan? Sannie het gaan water al daar onder by die dam. Polly, ons gaan paddel toe, Polly, ons gaan paddel toe, Polly, ons gaan paddel toe, ek en jy alleen. Mag 'n mens. Polly, ons gaan paddel toe, Polly, ons gaan paddel toe, Polly, ons gaan paddel toe, ek en jy alleen. Wat maak om Kalida, wat maak om Kalida, om Kali steek 'n stywe dop en slaan sy vrou. Met 'n Met die Hansambok. Ons daai ene. Met die Hansambok, wat maak om Kalida, wat maak om Kalida, wat maak om Kalida. Om Kali steek 'n stywe dop en slaan sy vrou met die Hansambok, wat maak om Kalida. Hoe ry die boere, sit so, hoe ry die boere, sit so, hoera. Die Kaapse nooi sê tingelingeling, hoera. Die Kaapse nooi sê tingelingeling, hoera. Hoe ry die boere, sit so, hoe ry die boere, sit so, hoera. Op die FK my bra.